Goed, so. Nou is daar een B. Nou is daar iets anders wat hier gaan inkom. Skets hierdie ding. Ek hoop nie jy dink dis 'n reguitlyn nie. As hy so gelyk het, was dit MX plus C, dan is dit 'n reguitlyn. So dis een van die goed wat jy moet weet. As ek sê skets dit, daar is 'n reguitlyn. Skets dit, daar is 'n parabool, 'n kwadratiese funksie se parabool. En 'n parabool, weet jy nou hoe gaan hy lyk? Eerste ding altyd is jou vorm gaan wees smiley face, want A is positief. As daar 'n minus was, was hy negatief. Tweedens, eilsnit, altyd eerste want is die maklikste. Daar sit hy. C is minus 6. Dis jou eilsnit. Jy hoef nie te skryf C nie. Derdens, jou x-afsnitte. Daar gaan jy nou gelykstel vir y aan 0. Kon jy hier ook vir die eilsnit gesê het x gelyk aan 0, x gelyk aan 0, dan was die eilsnit min 4, absoluut. Vir alle grafieke, x gelyk aan 0 is eilsnit, y gelyk aan 0 is x-afsnit. So vir die x-afsnit, as ek y gelyk aan 0 stel, dan het jy nou die wonderlike nuwe tool met die sakrekenaar gekry, maar as jy dit nou nie wil gebruik nie, dan hoef jy nie. Dan kan jy vir my sê, maar juffrou, dan gaan ek eers dwarsteer deel deur 'n 2. En dan gaan ek met my eie persoonlike mooi brein sê 1 maal 1 en 1 maal 3 en om faktore te kry wat by min 2 uitkom, gaan dit 'n plus en 'n min wees, so dis x plus 1 en x min 3. En die ou wat met sy sakrekenaar direk gegaan het, het vir my gesê, juffrou, die sakrekenaar sê min 1 of 3. Dat hy ook net teruggegaan en daai hakies gemaak sonder dat hy daai middelste stap ingeskryf het en dis perfek. 100% jy mag daai sakrekenaar so gebruik. So jy het x-afsnitte en jy het 'n y-afsnit. As ek nou vinnig wil gaan kyk, waar is hier die x-afsnitte, min 1 en 3? Is dit definitief nie simmetries rondom die y-as nie. Goed, en die y-afsnit wat by min 6 was, oepsie, hier's iets nie lekker nie. So hy moet daardeur gaan. Ek dit is 'n smiley face, so somewhere. Somewhere moet hy gaan draai en dis nou jou volgende stap. As jy nou gaan vir my sê wat is jou draaipunt, gaan dit 'n formule wees. Ongelukkig vir jou, jy moet hom ken. Vir die draaipunt gaan x gelyk wees aan minus b oor 2 a, let wel, minus b oor 2 a. Wat laat jy dit aandink? Onthou jy daai formule min b oor 2 a? Nee nee, is nie heeltemal reg nie, juffrou, want daar het delta gestaan. B kwadraat min 4ac, dis die formule as jy wil gaan x-afsnitte opkry. Sien jy daai stukkie daar as jy hom wil onthou? Dis min b oor 2a wat vir jou jou draaipunt se x-waarde gaan gee. Nou wat se b en a praat ek hier van? Ax kwadraat plus bx plus c, abc. So die b-waarde is min 4, so dis min van min 4. Die a-waarde wat 2 is. So min maal min is 'n plus 4 en daai gee ook vir my 4 en die antwoord is 1. So daar moet hy by 'n 1 sit. Ons gaan hom nou mooier oorteken. Maar nou 1 en wat? As ek weet wat sy x-koördinaat, wat gaan die y-koördinaat wees? Want onthou net gou weer, hoeveel punte sit op hierdie parabool? Nie 1, 2, 3, 4 wat jy gaan gebruik om te teken nie, miljoensinde. Maar jy kan nie enige 4 punte gebruik nie, jy moet die belangrike punte kry, die x-afsnitte, y-afsnitte, draaipunte, alle punte van belang. Maar dit beteken nie daar's net daai 1 x-afsnit, 2 x-afsnit, die y-afsnit en die draaipunt is 4 punte wat op hom sit nie. Daar's miljoensinde punte. Almal van hulle gaan volgens hierdie formule, hierdie resep werk. Nou as ek die x-waarde het van 'n punt, hoe sal ek die y-waarde kry? Want hy moet aan die resep voldoen. So as x dan nou gelyk is aan 1, dan wil ek nou vir y gaan uitwerk met my formule waar x dan nou gelyk is aan 1, sodat ek kan sê 1 en wat is my draaipunt. As ek nou weet x is 1, x is 1, wat gaan ek uitwerk vir my y-waarde? So vat jou sakrekenaar asseblief, dit werk uit op min 8. Sakrekenaar. So dit weet ek nou is min 8. Eindelik hoef ek amper nie die ding eers oor te teken nie, want dan het ek die grafiek 100% reg. Kom ons teken hom nou baie mooi, want jy het alles wat van belang is. Aangesien ek nou weet hy's baie lank hier onder. En dink bietjie oor jou grafiek. Moet hom nou nie hier begin teken en nou wil jy by min 8 uitkom. O, jy het nou dat ek hom te klein geteken. Beplan 'n bietjie. So ek weet ek wil by
min 1 vir die 1 x-as en 3 vir die ander. Onthou, dit is 'n sketsgrafiek, so jy gaan nie 2, 3, 4 gaan teken nie. Maar maak 1 dan bietjie minder en 3 dan bietjie meer. En as ek by min 8 moet uitkom hier, dat hy dan bietjie langer is. En dan wil ek vir my draaipunt by 1, oh nee, wacht bietjie, min 8 is die draaipunt, min 6 was die y-afsnit gewees, nee. En min 8, so dan hier so, dit is dan my draaipunt, as jy wil met die kruisie maak. So ek het die y-afsnit, x-afsnit, x-afsnit, en nou moet ek onthou, wat is hierdie draaipunt? Deur hierdie draaipunt gaan my watse as? Jou simme, 3 as. So hier, x gelijk aan 1, is eindelijk jou symmetrie as sy vergelijking. Wat sy lijn is hierdie? Een vertikale lijn, so x bly heeltyd 1. Dis die vergelijking van jou symmetrie as, sien jy val die goed in plek. Het is nog steeds een lijn, een vertikale lijn. En as ek om teken, maak ek nou net baie seker, ek doen my uiterste bes om hierdie ding daarom symmetries te laat lyk. Niemand gaan vir jou punte aftrek as hy nou nie 100% symmetries is nie, maar jy moet hom seker maak, hy lyk daarom symmetries, en dit sy naam was G gewees, en dan skryf ek hierbo op G. So daar is 'n parabool se skets. Reg. Goed, nog 'n voorbeeld vir jouself gaan teken. Eerste ding is hierdie ding se vorm. Negatieve A, x groot plus b x plus c, A is negatief, dis hoekom gaan hy 'n frowny face wees. Tweedens gaan ek my y-afsnit kry. Y-afsnit is die c-waarde wat minus 2 is, en as jy wil vir die y-afsnit x gelijk aan 0 stel, 0 daar, 0 daar, antwoord is min 2. Dan wil ek nou eindelijk vir jou leer, doen eers jou draaipunt vir 'n rede. Jou draaipunt, want hy was nou bietjie nuut geweest, so kom ek toe tweede gedoen. Jou draaipunt gaan baie keer vir jou bepaal, dat jy nie hoef x-afsnitte te doen nie. So as jy nou eers die x-afsnitte doen, gaan jy vind, hy het nie x-afsnitte nie, want ek weet het nou, dis hoekom ek hom as 'n voorbeeld doen. As jy die draaipunt eers te doen, ek gaan nou vir jou wys, is daar 'n voordeel daar agter. Goed, die draaipunt is, formule, min b oor 2a, jy moet dit ken. So, min b is dan min van min 2, op 2 keer a, wat 2 keer min 1 is, en die antwoord is, 'n plus gedeeld deur 'n min 2 is 'n min 1. Dan gaan jy terug na jou vergelijking, onthou, want 'n draaipunt is 'n punt, hy het koördinate. Die x het ek nou, waar is die y? Die y gaan ek kry deur die vergelijking. As ek weet wat is x, kan ek y kry. As ek weet wat is x, kan ek y kry. So y gaan ek nou kry, y, deur te sê min x kwadraat min 2 x min 2. En ek vervang die x met die minus 1, onthou dis 1 van miljoensende punte, maar ek wil baie spesifiek weet waar sit die punt. As ek gaan invervang in my sakrekenaar, daar is 'n plus maal 'n min is 'n min 1, daar is 'n plus 2 en 'n min 2 geef my 'n min 1. So met ander woorde, die draaipunt is die punt min 1 vir die x-waarde, min 1 vir die y-waarde. Nou goed, kyk nou wat ek vir jou wil leer. As jy nou vinnig vir jouself, vinnig, sê waar is hierdie draaipunt? Min 1, min 1 is somewhere daar, nee. En jy kyk na die vorm. Dan sê dit mos vir my, daar is geen x-afsnit nie. So jy spaar tyd. Anders gaan jy nou vir my sê, juffrou, kom ons doen die x-afsnitte. Wat gaan jy kry? Werk, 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 en jy gaan sê, geen oplossing. Iewers gaan jy ietsie kry met 'n minus in die wortel, jy gaan met jou sakrekenaar werk, en hy gaan vir jou sê ietsie met 'n i, want dit beteken geen reële wortels, dis imaginary, dis nie reëel. So ek wil jou leer, as jy jou draaipunt eerste kry, en met hom en die vorm, draaipunt en die vorm, gaan vir jou sê, daar's geen x-afsnit vir hierdie ding nie. En dan het jy nie jou tyd gemors nie. So ek gaan dit nie doen nie. As hy x-afsnitte het, en hy daar gesit, en hy moes boontoe gaan, ek weet, oh, ok, ek gaan nie my tyd mors nie, hier gaat ek x-afsnitte, gryf gelijk aan 0, faktoriseer, doen die formule, doen wat ever jy moet doen, maar kry jou antwoorde. En onthou, jou x-afsnitte kan wortels wees. Die x-afsnitte kan wortel 3, min wortel 3, of 6 wortel 2, of wat ook al mag wees. Met ander woorde, sê nou maar 1,6 of 2,3, dit hoef nie jou getalle te wees nie. Goed,
En nou is ek en jy reg om dit te teken. Kom ons kyk of het waar is. Want as ek gaan sê, die y-afsnit is min 2, en die draaipunt is min 1 en min 1, en is altijd goed om het so te skryf, min 1 en min 1, excuse. En dis al wat jy hoef te skryf, jy hoef nie oorals te tik, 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 nee, ek denk ek het nou al een paar keer gesê. En jy weet nou wat hy so af onder toe moet gaan, denk jy nie, wat het jy vir jou geleer? Jy moet tenminste daarom vir my 2 punte gee wat jy het. Ek sou nou net dink jy is baie oulik as jy nog gesê het, maar wag 'n bietjie, dan moet daai in sy maatjie mos nou hierso so sit, dat ek mooi kan sien hoe hy is, symmetries, rondom sy spieël, rondom sy draaipunt. Wat is die vergelyking van sy symmetrie as? Die symmetrie as is 'n lyn, 'n spesiale lyn waar x die hele tyd minus 1 is. Daar sit die symmetrie as. Daar sit die symmetrie as wat ek moet kry. X is gelyk aan minus 1. Jy skryf hom in elk geval omtrent elke keer neer. Symmetrie as, definisieversameling is al die reële getalle, gaan het altyd al die reële getalle wees. Want ek het hom H genoem. Wat is die definisieversameling van H? Al die reële getalle, want X kan gaan tot een oneindigheid. Maar die waardeversameling van A sal wees wat sy eie. Al die eie kleiner as min 1 en including min 1. Hierdie ding het 'n maksimum waarde van y gelyk aan minus 1. En verder gaan hy al hoe kleiner gaan. En dis goed wat gereeld gevra gaan word. So, ek gaan vir jou 2 sommetjies gee om te teken. Mense, hier is jou huiswerk, 2 van hulle wat jy moet gaan teken, a² plus bx plus c, negatief y-afsnit, kyk ek hier iets snaaks, y-afsnit is 0, en dis 'n positiewe grafiek. Die groot ding wat jy baie geleer het, is om die draaipunte uit te werk, is met die formule, min b oor 2, a, daar sê hy.